Goeiedag lieve vrienden, hartelijke welkom bij ons gemeente se online oordenking vandag. Vandag kyk ons na die betekenis van Jesus' doop, soos wat het vir ons gegee word deur die evangelieskrywer Matteus, daar in Matteus hoofstuk 3. Mag dit vir jou dien as nodige geloofstoerusting, mag jy dit goed en geseën beleef en mag dit sommer vir jou opnuut dien as 'n geleentheid om na te dink oor die betekenis van Jesus' doop, wat uitwerking dit op jou behoort te hê. En mag jy sommer opnuut daarin ervaar hoe jou geloof versterk word en hoe dit vir jou opnuut betekenis en waarde kan gee in hierdie tyd waarin ons dit so nodig het. Geniet die saamkuier, geniet die video. Goed, voordat ons dan nou uiteindelik vir mekaar kan sê, maar wat beteken Jesus Christus se doop vir ons? Dit is mos op die einde van die vraag wat ons behoort af te vra, want hoekom het Matteus besluit om in terme van die verhaal van Jesus Christus, sy leer en sy lewe, vir ons te vertel van sy doop? Daar's 'n belangrike boodskap daaragter, daar's 'n belangrike ding wat ek en jy moet hoor, maar voordat ons daarby kan uitkom, moet ons vir mekaar net so 'n paar dinge uitklaar rondom wat hier gebeur het. Ons moet vir mekaar sê dat Johannes se doop was 'n bekeringsdoop. En dit is iets anderste, dis 'n ander tipe doop as wat die doop is wat ons in die NG Kerk vandag het. In die NG Kerk het ons vandag wat ons noem die verbondsdoop. Kom ons noem dit die Christelike doop. Wanneer 'n mens gaan kyk daar in Handelinge hoofstuk 19 vers 1 tot 7, lees ons daar Paulus, Lukas vertel vir ons daar dat Paulus sê dat mense wat deur Johannes gedoop is, moet hulle self laat oordoop in die naam van Jesus en mense is oorgedoop in die naam van Jesus Christus. Onthou Johannes se werk was om vir mense te vertel maar dat Jesus is op pad. En mense moet tot inkeer kom, mense moet tot bekering kom. En Paulus het gesê dat die doop wat in die kerk bedien word, is 'n ander doop as wat Johannes gedoop het, die betekenis daarvan. Johannes het byvoorbeeld nie in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees gedoop nie. Hoekom nie? Want in die Nuwe Testament lees ons nêrens van hoe daar gepraat is van God as pertinent drie-enig nie. Vandag spesifiek in die NG Kerk doop ons in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar in daardie tyd, Johannes het dit nie gedoen nie, hy het op 'n anderste manier gedoop. Die konsep van God wat drie-enig is, het later eers ontwikkel in die vroeë kerk en het later eers baie duidelik geword en is daarna God verwys as drie enig. Die volgende punt wat ons vir mekaar net moet sê is dat Johannes se doop kon mense, gelowiges, nog nie deel gee aan Jesus se dood en sy kruisiging, sy dood en sy opstanding nie. Hoekom nie? Want Jesus het nog geleef. Die doop wat ons vandag bedien gee ons deel, gee gelowiges, gedooptes deel aan die krag van Jesus Christus se kruisiging, sy dood en sy opstanding, sy vryspraak, die heil van God deur Jesus Christus. Maar Johannes se doop moes dan iets heeltemal anders te beteken het, want Jesus het dan nog geleef. Die laaste ding wat ons vir mekaar moet sê is dat Johannes se doop was nie 'n sakrament nie. Wat is 'n sakrament? 'n Sakrament is iets wat die mens gebruik, iets wat in die kerk gebruik word, maar waarin God die hoofkarakter is. Waar God aan die werk is, waar God handel. Die mens is passief. Dit gaan net oor God. Dit gaan oor God se genade en God se liefde. In die NG Kerk het ons twee sakramente. Die een is die doop en die een is die nagmaal. En ja, alhoewel die mens
die sakrament gebruik en deel het in die sakrament. Kom sê ons vir mekaar gereeld deur die gebruik en die viering en die toediening van hierdie sakrament. Kom sê ons eintlik vir mekaar, maar het gaan glad nie in hierdie twee sakramente oor ons nie. Het gaan net oor God. Het gaan net oor die Here en oor sy genade en sy liefde vir ons. En glad nie oor onsself nie. In Johannes se doop het dit gegaan oor die mens wat 'n keuse gemaak het om tot bekering te kom. In die Christelike doop, die verbondsdoop, gaan dit absoluut net oor dit wat God doen. En dankie te sê vir dit wat God doen, wat hy gedoen het, wat hy tans doen en wat hy nog gaan doen. En daarom kan ons babietjies ook doop. Maar dis 'n gesprek vir 'n hele ander keer. Daar's 'n ander gedeelte wat ek onder jou aandag wil bring en dit kom daarin 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 21. Dis nou sommer 'n eenvoudige vertaling daarvan en jy is welkom om die teksgedeelte te gaan lees. Maar Paulus skryf daar in sy tweede brief aan die gemeente in Korinthe en hy sê dat Christus was sonder sonde. Maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Jesus Christus, deur God vrygespreek kan wees. Wat 'n kragtige teksgedeelte is dit nie hierdie nie. Nou wanneer ons gaan kyk na Jesus Christus se doop, is dit interessant dat Jesus aangedring het nê op sy doop. Aangedring het dat hy gedoop moet word. Hoekom? Want Jesus was die enigste een wat sonder sonde was. Hy was self God. Hy was perfek. Hy was die seun van God. So hoekom? Hoekom het hy daarop aangedring dat Johannes hom moes doop? En dit gaan juis oor hierdie teksgedeelte wat ons teekom daar in 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 21. Dit kom bou vir ons die betekenis van Jesus se doop so mooi uit. En dit is, liewe vriende, dat wanneer ons gaan kyk na Jesus Christus se lydenspad, na sy dood en sy kruisiging, ek dink dit was verskriklik gewees het, maar God het doelbewus gekies om sy eie seun as 'n sondaar te behandel. Hoekom? Terwille van jou en van my. En by sy doop het dit ook so gebeur dat God die Vader het gekies om sy seun soos 'n sondaar te behandel ter wille van jou en vir my, selfs deur sy doop. So daarom is Jesus Christus gedoop sodat ek en jy vrygespreek kan wees. Sodat ons dit net hoef te aanvaar en nie allerhande dinge hoef te doen nie om daardie vryspraak ons eie te maak nie. Ons hoef dit net te aanvaar. Jesus is reeds ter wille van my en jou op daardie manier is hy gedoop. Die doop wat ons vandag vier ons omdat ons ingelei word deur die doop in Jesus Christus se verbond in. Die liefdesverbond, die genadeverbond. Maar om vrygespreek te word van die sonde, van die dood, kan ek en jy dit doen deur die doop? Glad nie. Ons kan dit net doen deur vir die Here dankie te sê. Onsself volkome oor te gee aan sy genade en sy liefde vir ons. Om Jesus Christus te erken as die weg, die waarheid en die lewe. En om vir hom dankie te sê. Dankie dat hy dit gedoen het ter wille van ons. Sodat ons nie daardie paadjie hoef te stap nie. Sodat God die Vader ons nie soos 'n sondaar hoef te hanteer nie. Hoor jy wat hier aangaan? God kom sê, deur Jesus Christus, deurdat ek my eie seun as 'n sondaar behandel het, behandel ek nie vir jou as 'n sondaar nie.
En jy hoef nie 'n klomp dinge te doen om daardie vryspraak te verdien nie. Om daardie vergifnis te verdien nie. Al wat jy hoef te doen is net deur dankie te sê. Dankie te sê vir daardie genade, vir daardie liefde en daarin te glo. En daarin te glo. So ek wil graag afsluit die betekenis van Jesus Christus se doop. Was dit ter wille van hom? Ter wille van sy eie sonde? Nee, nee, glad nie. Het was ter wille van my en jou sonde. Hy het sy hand opgesteek en hy het gesê, ek is bereid om 'n keuse te maak om gedoop te word sodat sonde vergewe kan word. Maar nie my eie nie. Diegene wat bereid is om tot geloof te kom in my, ek is bereid om hulle sonde vir hulle te vergewe, sodat hulle nie deur hoef te maak wat ek deur gemaak het nie. Want dit wat ek gedoen het, die doop wat ek deur gemaak het, dit kan mense, gebroke, verganklike mense soos ek en jy, dit kan hulle nie deur maak nie. Maar kom ek doen dit ter wille van hulle, tot vryspraak, tot vergifnis van hulle sonde, sodat hulle hierdie lewe kan hê, wat die Here graag, my Vader graag wil gee, deur sy verbond aan hulle, vrylik, deur genade, deur liefde. Wow! Wat 'n wonderlike boodskap, nê? Nee? Die Matteus Evangelie, die goeie nuus. Dit is vir my opnuut op hierdie dag goeie nuus. Ek hoop en glo dit is vir jou ook so. Amen. Dit was vir my 'n groot voorreg om saam met jou vandag weer te mag kuier en mag jy 'n wonderlike dag hê in die week wat voorlê. Versigtig wees, verantwoordelik wees. Kom maar die inperkingsmaatreëls na. En mag dit vir jou 'n geesvervulde week wees. Dankie dat jy ingeskakel het. Totsiens.